Ek is die Alpha en die Omega, die begin en die einde, sê die Heere, wat is en wat was en wat kom, die Almachtige. Geliefdes, genade, barmhartigheid, vrede van God die Vader en Christus Jezus onze Heere en het alles wel door die krachtvolle, troostvolle werking van die Heilige Geest. Amen. Ons verootmoedigende antwoordlied gaan wees gesang 56 strofe 9, gesang 56 strofe 9, nadat die wet van die Heere in ons midden afgekondig is. Geliefdes, dit is so makkelijk om jou oor en hou toe te druk en jou hart te sluit, as ons maar net weer eens gaan luister na die wet van die Heere. En daarom wil ek graag vir jy so 'n kontras skep. In ons dag leef ons in 'n tyd waar gesê word, geleef word, slegs die natuurlike bestaan. Daarteenoor, toe het God al hier die woorde gespreek en gesê, ek is die Heere, jou God, wat jou uit Egipteland, uit die slavehuis uitgeleid het. Dink daaraan. In ons dag word gesê, man, jy kan vir jouself kies wat jy as goddelik beskou. Daarteenoor, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Heere, jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Die interessantheid is in ons dag, wil mense graag beskaafd teenoor mekaar wees. En daar sal wel so 'n gesindheid heers van respekteer mekaar wel vir die groter goed van die mensheid. Maar wat gebeur met ons Heere God se naam? Wat gebeur met die Heere Jezus Christus se naam? Jy mag die naam van die Heere, jou God, nie ydelik gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. In ons dag leef ons 24/7, 365 dae van die jaar, en ons is trots daarop. Maar daar staan, gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig, 6 dae moet jy arbeid en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere, jou God.
dan mag jij geen werk doen nie. Jij, of jou seun, of jou dochter, of jou dienstknecht, of jou dienstmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling, wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Heere die hemel en die aarde gemaakt, die see en alles wat daarin is, en op die 7e dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Sedert die Franse revolutie, daar in 1789, leef ons, vooral in die ou weste, in een samenleving wat sê, allemaal is gelijk, daar is geen gesag bo my nie. Daarteenoor, eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land, wat die Heere, jou God, aan jou gee. En dan weet ons mos, net die sterkste mag oorleef, maar, jy mag nie doodslaan nie. Ons weet ook, almal is vry, drifte en drange, man, daar word gesê, dit maak jou spontaan, maar daar staan, jy mag nie echt breek nie. In ons dag word gesê, diefstal is een kwestie van interpretatie, maar daar staan, jy mag nie steel nie. In ons dag word gesê, die waarheid is subjectief, in die oog van die een wat sien, daar is die waarheid, maar daar staan, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. En enige iemand wat iets van bemarking af weet, verstaan, die begeertes in ons dag word opgesweep, maar daar staan, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknecht, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets, wat van jou naaste is nie. Dit is die wet van die Heere, daarom kom ons verootmoedig onszelf, ons staan en ons sing, 56, strofe 9, daarna bly ons staan vir die genadeverkondiging en die vermaning. Geliefdes, groot asseblief luister na Romeine 6 wat vir ons sê, die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. En daarom hierdie onderlinge aansporing, elkeen wat met 'n ware berou en opregte geloof jou toevlug neem tot die enigste verlosser wat daar is, die Here Jesus Christus, weet dit verseker, God verkondig deur sy woord aan jou vergifnis van sonde. Maar groot asseblief, luister ook na hierdie selfde woord en menige ander skrifdele wat vir ons so duidelik leer. Elkeen wat nou maar in die sonde bly volhard en die genade van ons Heer verwerp, hoor as God deur sy woord tot jou spreek, dat die toorn en die straf van die Heer op jou sal bly, vir so lank as wat jy in jou sonde bly voort lewe. Die dames kan sit, sodat ons die Here nog kan aanroep in ons gebed. Vol goedheid en genade, soos wat het u behaag,
om uw heilige wil aan uw arme dienaars te proclameer. Skenk alsjeblieft toch nou ook, dat het op ons harte geschreven en ingeprent mag worden, op zo'n wijze, dat ons in ons hele leven mag poog om niks en niemand anders naast u te gehoorzaam nie. Reken groot alsjeblieft ons niet al die oortredingen van uw wet toe nie, zodat wanneer ons onder leiding van die Heilige Geest uw menigvuldige genade mag inzien, ons oorvloedige rede het om u te prijs en te verheerlik door Jezus Christus, uw Seun, onze Heere. Amen. Die Heere praat met ons door sy woord uit een baie, baie bekende gedeelte, daar in Lukas hoofstuk 19. Lukas hoofstuk 19. Het is my gebed dat daar so een perspektief of twee sal wees wat vars vir jy opgaan na aanleiding van hierdie gedeelte. Ons lees vers 1 tot 10 saam. En hy het in Jericho gekom en daar deurgegaan. Daar was een man met die naam van Zacchaeus, een hoof van die tollenaars en een rijk man. En hy het probeer om Jezus te zien wie hy was, maar vanweer die skare kon hy nie, omdat hy klein van persoon was. En hy het vooruit gehardloop en in een wilde vyeboom geklim, zodat hy hom kon zien. Want hy zou daar langs voorbij gaan. En toe Jezus bij die plek kom, kyk hy op en sien hom en sê vir hom, Zacchaeus, maak gauw en klim af. En hierbij wil ons stilstaan vanmorgen, want ek moet vandag in jou huis blij. Hy maak toe gauw en klim af en het hom met blijdskap ontvang. En toe allemaal dit sien, het hulle gemurmureer en gesê, hy het by een sondige man thuis gegaan. Maar Zacchaeus het gaan staan en aan die Here gesê, Here, kyk, die helfte van my goed gee ek vir die armes, en as ek van iemand iets afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Toe sê Jezus vir hom, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom, aangezien hierdie man ook een seun van Abraham is, want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. Tot zover die voorlesing van Godse woord in hierdie more. Ons wil graag een bykie nader stilstaan en hier in ons binnenkant te oorweeg die woorde wat sê, hy, vers 5, daar aan die einde, want ek moet vandag in jou huis bly. Geliefde gemeente van die Heere Jezus Christus, wie van ons kan stry? Die nagmaal is die feest van verlossing. Immers, ons verkondig by die nagmaal die dood en opstanding van die Heere Jezus, totdat hy weer kom. Die vraag om by hierdie geleentheid aan mekaar te stel is, hoekom is dit dat, of hoe gebeur dit, dat die verlossing van Christus deur jou hele lewe heen deur vloei? Hou daai vraag een bietjie in jou binnenkant vas. Hoe gebeur dit, dat die verlossing van die Heere Jezus deur jou hele lewe heen vloei? Soos jy nou vandag moet gaan sê, waar het die dominee gepraat?
dan hoop ik, jy kan vir die heel kleinkies gaan sê, en vir enig iemand op straat, die dominee het gesê, neem die Heere Jezus saam huis toe. As ek het alles in een klein sinnetjie kan sê, dan sê ek net dit. Asseblief, neem die Heere Jezus saam huis toe. Dis wat het is. Verwelkom hom in jou lewe, jou hele lewe, in elke skuilhoek daarvan. Want jy sien, dis hoe verlossing deur jou hele lewe heen vloei. Jy het daar agtergekom. Wanneer die Heere Jezus by Saggeus kom, sê hy, ek moet vandag by jou bly. Daar staan nie, glo in my, en dan sal ek saam met jou huis toe gaan nie. Dis nie waar daar staan nie. Daar staan ook nie, aanvaar my, en dan sal ek saam met jou huis toe gaan nie. Nee, Saggeus word met geen enkele voorwaarde geconfronteer nie. Niks. Behalwe die blote feit, die Heere Jezus wil by hom thuis gaan, en hy sê dit kliphard vir allemaal om te hoor. Nog iets, daar is verskeie woorde in hierdie gedeelte wat aan ons suggereer, dat die Heere Jezus is nie nou maar net by Saggeus gaan koffie drink nie. Nee, hy het so een dag of wat vertoef. Kyk bietjie wat staan daar, ons lees hierdie spesifieke woord in vers 5, hierdie uitdrukking, by jou bly. En dan hoor ons in vers 6, op sy beurt weer vir Saggeus, dat hy die Heere Jezus ontvang. En die mense het gemurmureer volgens vers 7, hoekom die Heere Jezus het by Saggeus thuis gegaan. Geliefde, dis 'n baie belangrike les vir ons vanmôre. As jy en ek die verlossing van die Heere Jezus in ons hele lewe wil sien deurvloei, dan is daar vooral twee goed wat ons nodig het om op te let. Dit is natuurlik meer, maar as jy net met my deel gedoen, in die eerste plek, kyk, die manier waarop genade werk, dit word duidelik. Want die Heere Jezus kom in jou lewe nes jy is. Jy hoef niks weg te steek nie. Maar mense is daar maar verstommend, ne? Het jy al gehoor, hoe kan ons skinder oor die kerk, en oor kerkmense? Hoe sleg is kerkmense toch nie? Dit ontstel jou hele binnenkant, jy praat met wie en wat ook al daarvan. Mense binnen die kerk skinder, en mense buiten die kerk skinder, dis nou vir jou een kerkmens, daai, ne? Dan leef hy, dan leef sy so. Nou, so een soort reaksie verloor die orde van genade betoon by God, en daarvan wil die Heilige Nagmaal glad nie praat nie. Dit wat hier gebeur by Saggeus, leer vir jou en vir my een groot les. Kyk, die mense murmureer, hoekom? Dis waar. Dis waar. Saggeus is bekend vir sy diefstal, vir sy bedrog, vir sy korrupsie. Dis waar. Die gemeenskap dink met reg, met goeie rede niks van hom nie. En juist daarom is die les van hierdie gedeelte vir ons so groot. Wat is die orde hier? Neem Saggeus dalk die initiatief? Nee, verseker, hy was nieuwsgierig. Maar is die Heere Jezus wat stop. Dis die Heere Jezus wat praat. Wat om self as het ware ongenooi deel kom maak van Saggeus se hele lewe. Hoor jy? Dis hoe die orde van genade werk. Sê Saggeus dalk, ek sal ophou om mense te bedrieg.
verneem ons pas daarna die Heer Jezus' woorde. O, dit is gaaf, dit verander nogal dinge in my hart, nou kan ek by jou thuis gaan, want dan lyk ek ook daarom goed. Nee. Nog voordat Zacchaeus maar iets aan sy hele leven doen, sê die Heer Jezus, Zacchaeus, ek kom by jou bly. Geliefdes, laat ons het toch raak sien. Sonder dat Zacchaeus maar enigszins iets van bekering in sy leven laat blyk het, iets, raak die Heere Jezus deel van sy leven. En weet jy wat, dis die evangelie. Hoe dikwijls verwag ons as mense dit nie anders nie. Maak eers jou leven skoon, ruk jou reg, dan is jy welkom. Raai wat, die Heere Jezus werk anders. Die uitwerking van sy dood en opstanding in jou leven werk gewoon anders. Die verwachting wat hier van die nagmaalstafel na elkeen van ons toe uitgaan vanmorgen, werk gewoon anders. Wat gebeur? Maak my so opgewonde. Jezus leer, ondanks jou sonde, ondanks jou rebellie, ek wil by jou wees. Gee myself vir jou. Ondanks jou foute, ondanks jou hartseer en pyn, ja die verdriet wat jy veroorsaak, ondanks die skande en die skade, weet jy, ek is selfs bereid om in jou plek daarvoor verwerp te word. Geliefdes, maak nie 'n fout nie. Die gemeenskap daar buiten is reg. Jy is 'n bedrieër. Jy is 'n dief. 'N selfsugtige sondaar. Maar weet jy wat? Die Heer Jezus sê, hier is ek. Ek wil tyd met jou spandeer. Hou die reaksie nou dop, geliefdes, waar hier die genade betoon plaasvind. Vers 6 sê vir ons, blydskap. Iemand wat genade beleef, tree so op, lees ons in vers 8. Dit is aangrypend, dit begin al met hierdie woorde, Here, kyk! Dit is amper soos een klein seentjie of 'n dogtertjie wat al bloot net in die formulering sê, kyk papa, kyk mama, al reeds net in die formulering is daar 'n klomp emosie, voel jy dit? Jy proef sommer die loutere genade hier. Loutere genade trek die fonteine van dankbaarheid in 'n mens se lewe oop. Dit het in die hart van Zacchaeus gebeur. Die besef van genade tref vir Zacchaeus soos 'n weerlig. En kyk wat leer ons uit die reaksie. Omdat u my lief het, wil ek verander. Jy sien nie hier 'n gesindheid wat sê, omdat ek nou verander het, nou is u lief vir my nie. Nee, dis nie wat jy sien nie. Kyk mooi, geliefdes. Die liefde van die Heere Jezus, dit wat hy aan die Heere kom bewys, dis nie die grondslag van wat hier aan die gang is nie. Van die verandering in hierdie lewe nie. Die liefde van die Heer Jezus, dit wat die Heer Jezus aan hom kom doen, kyk mooi, dis die dinamika van hierdie verandering. Dit sit hierdie verandering aan die gang. Verandering is die resultaat van hierdie liefde. Dis nie sy liefde wat het verdien nie, dis liefde wat vir hom gegee word, wat hom so verander.
dit staan onderstreep voor ons in vers 8 en 9. Zacchaeus sê, Heere, kyk, die helft van my goed gee ek vir die armes, en as ek van iemand iets afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Let nou mooi op hoe die Heere Jezus reageer. Hy sê nie, en is baie belangrijk om het raak te lees, hy sê nie, vandag sal daar redding vir hierdie huis kom nie. Dit is nie wat daar staan nie. Wat sê die verlosser? Vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Ons leer, verlossing kom eers daarna, kom al die verandering, die christelike verandering. As jy vanmorgen naar die nagmaalstafel toe kom, dan is dit waarvoor jy jou inlaat. Dis waarvan die nagmaalstafel wil getuig. En daarom die tweede ding wat ons leer is, genade werk altyd, altyd echte bekering. Genade werk diep, grondige, deurtastende verandering in 'n mense lewe. En ook dit gaan uit as boodskap van die nagmaalstafel, die oomblik as jy daai broodjie neem en jy eet die broodjie, en die oomblik as jy daai slukkie wyn neem en jy drink daai slukkie wyn. Dis hoe die verlossing reg deur jou lewe, jou hele lewe vloei. Behalwe dat het genade is wat die verandering aan die gang sit, bly jou lewe eenvoudig nie dieselfde nie. Jy moet nooit weer vir jouself lieg om te sê, so gemaak en so laat staan nie. Dis 'n leuen. In die naam van die Here Jesus, dis 'n leuen. Onthou, die gemeenskap waarvan Zacchaeus deel was, het met reg ontsteld geraak, toe die Heere Jezus daarby om thuis gegaan het. Om in daardie dae en in daardie kultuur iets by iemand te gaan eet, selfs daar thuis te gaan, dit het iets heel belangriks gesimboliseer. Jy meng jou met so iemand. Jy vereenselwig jou met so iemand. Jy neem deel aan so iemand se lewe. Jy neem selfs so iemand se lewe vir jou persoonlike rekening. Jy sien, dis die verwarrende vir die gemeenskap. Stem die Here Jesus dan nou saam met Zacchaeus? Met 'n lewe om mense te bedrieg en te besteel. Om 'n vyand van die volk te wees. Om met goddeloses te huil. Klop dit? Om selfs sy aand daar te oornag. Besef jy, dit beteken dat eintlik die heel belangrikste ete van die dag het hulle saam geniet. Die werksdag is verby. Jy raak rustig, jy raak persoonlik, jy raak intiem. Dis gesinstyd. Jy eet, jy kuier, jy gaan slaap. Om iemand so in jou huis te ontvang, beteken nie net 'n noue band nie, jy laat so iemand toe in die dagelikse ritme en gewoontes van jou huis. Terwyl die gemeenskap verskrik staan, vertel die trefkrag van die Here Jesus se genadewerk 'n ander storie. Deur sy optrede sê die Here Jesus, as jy my verlossing, die saligheid van die ewige lewe in jou lewe smaak, weet jy, dan ontmoet jy my nie net op die Sabbat nie. Ek raak deel van jou lewensritme, deel van jou gewoontes. Jy vat my oral, altyd, saam met jou. Ek meng met elke skuilhoekie van jou bestaan. Weet het, my genade raak die mees intieme aspekte van jou menswees. Ja, jou alles van jou menswees. En wie so deel aan die genade maaltyd van die verlosser, jy kan nie anders nie, jou lewe bly nie dieselfde nie. Verandering is noodwendig. Nie verandering terwille van 'n verandering nie, maar verandering
tot eer en verheerliking van Christus, jouw verlosser, jouw koning, jouw eeuwige koning. Om deel te nemen aan die heilige nachtmaal getuig dit. Jij sê, Heere, kijk, ik maak mijn totale bestaan vir u op. Alles, elke greinkie daarvan. Niks noem ik my eie meer. Nee, my lewe, laat het hier, u gewy wees, meer en meer. Sien jy, so raak jou maaltijd met die Heere onstuitbaar eg. Jy sien, dit is die vraag voor ons als een gemeente, dit is die vraag voor jou en mij persoonlijk. Is dit zo? Als je pas een christen is, is dit zo? Als je al jaren der jaren der jaren een christen is, is dit zo? Als je op die randje van die graf staan, is het al zo? Kom, sê vir mij, is die Heere Jezus deel van jou elke ritme, van jou elke gewoonte, van jou hele, hele mens wees. Geliefde, die vraag is, is dit hoe dit in hierdie gemeente van Jezus Christus gaan? Let op, die Heere Jezus sê hier, jy hoef nie eers te huiver nie. Ek weet, jy is nie. Daar is deel van ons gemeentese bestaan, waar ek nog buitengehou word. In jou persoonlijke leven, is daar gedeeltes waar jy my weghou. Ja, ek is by julle welkom, maar net soos wat het jou pas, weet dit, hier is ek. Hier is my lichaam, hier is my bloed in jou plek. Dis hoekom ek verlosser heet. Ek moet by jou thuis gaan. Jy hoef jou nie te bekommer nie. Jou bekering sal waarlik eg wees, in alle opsigte wanneer ek by jou bly. Die gemeenskap, jou naasbestaandes, jou geliefde, voor wie jy nie soveel kan wegsteek nie. Ja, selfs jou kinders en die gesin, jou familie en jou vriende, man, jy self, jy sal sien, jy sal het beleef. Die seun van die mens het gekom soek om te red wat verloor is. En jy is gered. Geliefde, om nou net hierna aan die nachtmaal deel te neem, as die broekie kom, dink daaroor, en as jy kind is en die broekie gaan voorbij, dink nog steeds daaroor. As die wijn kom, en jy neem die wijn, dink daaroor, maar as jy kind is en die wijn gaan vanmorgen by jou voorbij, of selfs al is jy groot mens wat vanmorgen nie aan die nachtmaal wil deelneem, nie, dink daaraan. Heere Jezus sê vir jou, ek wil by jou thuis wees. Mag jou hart sê, ja, amen, ja Heere Jezus, kom, word deel van my alles. Kom asseblief toch, wees by my thuis. Amen. Ons gaan nou daar te oor, om die formulier saam met mekaar deur te gaan van die heilige nachtmaal. Ek kan so lang blaai, daarna gesang 69, strofe 2 en strofe 3, die oomblik as die diakens vir ons die tafel in gereedheid gaan bring, gaan gesang 69, strofe 2 en strofe 3 saam gesing word. En dan almal wat by die ouderlinge raad aansoek gedoen het om deel te wees van vanmorgen se nagmaal, is hartelijk welkom,
En u kan net so goed luister na wat ons nou saam met mekaar, teenoor mekaar nodig het om te sê. Geliefdes in die Here, 1 Korinthe 11 vers 23 tot 26, die heilige nagmaal is deur ons Here Jesus Christus ingestel. Paulus sê, want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my liggaam, wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want, so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here, totdat hy kom. So, wat is die verskil wat het nou maak? Wat is die nut? Wat is die wese van die nagmaal? In sy wese is die nagmaal 'n verbondsmaaltyd. Hier word die verbintenis tussen Christus en sy gemeente telkens weer bevestig, en daarom is bywoning en deelname aan die heilige nagmaal so ontzaglik kosbaar. As verbondsmaaltyd, dink daaraan, het dit hierdie volgende aantal betekenisse. Die nagmaal is 'n terugdink geleentheid. Die Heer het by die instelling daarvan gesê, doen dit tot my gedagtenis. So, by die gebruik van die brood en die wijn, roep die gemeente om die hele lijdensweg van die Here Jesus Christus voor jou gees. Hoe hy sy lewe gegee het, hoe hy die lijdensbeker leeg gedrink het, hoe hy van God verlate was, en uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat? Sodat ons nooit, nooit deur God verlate sou word nie. En hoe hy soos 'n korrel in die grond geval en gesterf het. Dink daaraan. Dis waaroor dit nou gaan. Maar dink ook daaraan, die nagmaal is 'n waarborg. So seker as wat hierdie brood voor ons oë gebreek en hierdie beker aan ons gegee word, en jy dit met die mond eet en drink, so seker het ons deel aan Christus, sy sterwe en sy opstanding. Hierdeur waarborg hy sy seunverdienste vir ons so volledig, asof ons self voor God gestaan het, self die straf vir die sonde gedra het, self daarvoor gesterf en opgestaan het, en self ons geregtigheid voor God verwerf het. Christus sê immers, dit is my liggaam, en dit is my bloed. Die sekerheid, wat hierdie waarborg ons gee, dit is nie gegrond op hoe jy vanmôre voel nie, die luim waarin jy opgestaan het nie, wat ook al daar in die kar gebeur het nie. Dit gaan daar oor, jy ontvang die tekens uit die hand van die Here. Jou sekerheid is in hom gevestig. En dan sit ons saam hier, die nagmaal is 'n gemeenskapsmaaltyd, en die nagmaal vier ons die gemeenskap met die Here Jesus en met mekaar. En die nagmaal verbind ons met sy dood en help ons om in gemeenskap met hom te lewe. Deur die Heilige Gees is Christus in die nagmaal hier by ons nou teenwoordig. Die Heilige Gees is nie net daar by Doksadeu af in die straat nie, hy is hier nou by ons teenwoordig. Verder word ons deur die Gees ook met mekaar as lede van een liggaam
in broederlijke liefde verbind. Omdat het een brood is, is ons allemaal een lichaam, want ons het allemaal deel in die een brood, staan daar in 1 Korinthe 10 vers 17. En wie so met die nagmaal bezig is, jij krijgt een verwachting in jou binnenkant, jij raakt opgewonden in jou binnenkant. Die nagmaal is een verwachtingsmaaltijd. Ons verkondig bij die heilige nagmaal ook ons toekomstverwachting, ons morgen en oormorgen en volgende jaar en die hele 10 jaar, die hele eeuwigheid voor en toe. Ons het in die feestmaal die versekering dat die Heere Jezus een met ons is. Toch zien ons als sy bruidskerk ook uit na sy wederkomst. Ons verkondig daarmee die dood van die Heere totdat hy weer kom. En die nagmaal, kom demonstreer jy vir jouself en vir allemaal, ek verlang, ons as 'n gemeente verlang na die Heere Jezus, na sy fysische teenwoordigheid, na die bruiloftsmaaltijd van die lam. Wie kan dan met 'n lang gesig hier sit? Die nagmaal is 'n vreugdefeest, broer en sister. En die nagmaal spreek die tekens van brood en wijn wel van die leiding van ons Heere Jezus, van sy sterwe. Nochtans staan die nagmaalsviering nie in hierdie luim en atmosfeer van droefheid nie. Dit is een vreugdefeest, dit is die verlossingsmaaltijd. En die heiland bevestig hier op een bijzondere manier die vruchten van sy leiding, sy sterwe en sy opstanding. Sy gemeente. Dan kan jy ons net sê, dankie, dankie, dankie Here. Dan is die nagmaal 'n dankbaarheidsmaaltijd. Die gebruik van die tekens, dank ons Christus, met ons hele wese. Is ook ons ernstige voorneem om uit dankbaarheid ons levens opnuut aan God toe te wy. Jy kan nie dieselfde hier ingestap het en weer hier uitstap nie. Kan nie. Verder voed Christus deur die nagmaal ons siele met die ewige lewe. Ons doen dit met 'n opregte liefde teenoor hom en ons naaste. So, die boodskap van die vrug van die nagmaal is, hoekom is ons hier? Christus het ons beveel om die nagmaal te vier. Wanneer ons dit doen, verseker die Heilige Gees ons van twee goed. Die een ding is, Jezus Christus het vir ons sondes gesterf. En in die geloof word ons so met hom verenig, asof ons self alles, al die skuld wat ons voor God het, ten volle betaal het. Maar dan in die tweede plek, die voeding van Christus, om gelowig hier uit te stap en in sy naam verder te gaan lewe. Ek hoop elkeen van u begeer om so saam met my die heilige nagmaal te vier en die seën van die Here van môre te ontvang. En daarom wil ons nie maar net vinnig daar op afstorm, verbystorm en aangaan met ons lewe nie. Nee. 1 Korinthe 11 vers 27, 28 en 29 leer vir ons, jy en ek moet oppas daarvoor dat ons 'n oordeel oor onsself eet en drink. So ek gaan vra dat elkeen nou stil word voor die aangesig van die Here, sodat ons onsself kan voorberei op wat ons nou net hierna gaan doen. Ons word opgeroep om ernstig na te dink oor alle sondes wat ons met gedagtes, woorde of dade gedoen het. Kom voor die aangesig van die Here en deel met hom. Daar is ook sondes van versuim, waar ons nagelaat het om die wil van die Here te doen. Die selfondersoek moet ons bring tot opregte berou voor die Here.
Ons moet oprecht glo dat al ons sondes op grond van die soenverdienste van Christus alleen vergewe is. En dat hy alle sondes wat nog teen ons sin in ons oorgeblei het, met sy lyding en sterwe bedek. Moet ons ernstig voorneem om voortaan met ons hele leven dankbaarheid aan die Here te bewys deur een ware liefde tot hom en ons naaste te lewe. Daar moet by ons een ernstige begeerte wees dat die Heere ons geloof by hierdie nagmaal sal versterk. Geliefdes, mag die almagtige, barmhartige, genadige God en Vader van ons Heere Jesus deur sy Heilige Gees ons daartoe help. Amen. Kom ons sing nou, terwyl die diakens vir ons die tafel in gereedheid bring, gesang 69, strofe 2 en 3. Gesang 69, strofe 2 en 3. Geliefdes, die heilige nagmaal is een geloofsmaaltijd. En daarom vraag ek dat elkeen van ons nou sal opstaan en dan sing ons saam gesang 82, strofe 1, 2 en 3, as ons gemeenskaplike belydenis saam met die kerk van alle eeuwe, dat God drie enig, jou en my, ons God is. Thank you.
Terwijl jy net so bly sit, doen ons die tafelgebed. Barmhartige God, Hemelse Vader, ons dank U vir U geliefde Seun, Jesus Christus, wat ons tot die ewige lewe voed en versterk met sy liggaam wat gekruisig en sy bloed wat vergiet is. Laat ons nie met ons harte die sigbare tekens van brood en wijn vastkleef nie, maar laat ons ons harte ophef na die hemel, waar Jesus Christus ons voorspraak aan U rechterhand is. Groot asseblief, versterk ook ons geloof deur die werking van U, o Heilige Gees, tot verheerliking van U naam en tot meerdere diens in U Koninkryk. U, o Heere Jesus, wat ons leer bid het, onse Vader wat in die hemele is, laat U naam geheilig word, laat U Koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefdes in die Here, die brood wat ons breek, dit is die gemeenskap met die Here Jesus Christus, sy liggaam. Neem, eet, dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is tot 'n volkome versoening van al ons sonde. Sê, doen jy dit dadelik.
Is daar dalk iemand wat oorgeslaan is met of die teken van die brood of die teken van die wijn? Net voor ons bij wijze van zo'n hand oplig. Lijkt niet zo, is recht. Dank u wel. Gaan jullie nou zitten? Nee. Goed, zo lief. Is recht. Liefdes, ons het klaar die broodjie gebreek. Dink daaraan, die gemeenskap met die lichaam van onze Heer Jezus Christus. Geliefdes, die beker van danksegging waarvoor ons die Heere dank. Dit is ons gemeenskap met die bloed van die Heere Jezus Christus. Neem, drink daaruit, dink daaraan en glo dat sy bloed vergiet is tot de volkome versoening voor al ons sonde. Geliefdes, aangezien ons nou aan die tafel van die Heere gevoed is, laat ons allemaal saam met dankbaarheid sy naam van harte prijs. En ons doen het in die woorde van die skrif wat sê, loof die Heere o my siel en alles wat binnen my is, sy heilige naam. Loof die Heere, o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie, wat al jou ongerechtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou leven verlos van die verderf,
wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede, wat jou siel versadig met die goeie, zodat jou jeug weer nuut wordt, soos die van een arend. Barmhartig en genadig is die Heere, langmoedig en groot van goedertierenheid. Hij zal niet voor altijd toes en niet voor eeuwig die toren behou nie. Hij handelt met ons niet naar ons zonde en vergeldt ons niet naar ons ongerechtighede nie. Want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat om vrees. So ver as die ooste verwyder is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader om ontferm oor die kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Ek sal die gebed nog op die kansel gaan doen, is reg. Dankie. Ons gebed. Barmhartige God en Vader, ons loof en prijs U, dat U uit genade U Seun as middelaar aan ons geskenk het. Hy het deur sy kruis en opstanding die straf vir ons sondes gedra, en sodoende vir ons die voedsel en drank van die ewige lewe geword. Ons dank U, dat U aan ons die geloof skenk, waardeer ons in hierdie weldade kan deel. Ons dank U, dat ons opnuut tydens hierdie nagmaal in ons geloof versterk is. Ja, ons bid, dat U deur die werking van die Heilige Gees, die gedagtenis aan die Here Jesus Christus, ook die verkondiging van sy dood totdat hy kom, sal gebruik om ons daagliks in ons hele lewe, elke skuilhoek daarvan, in die regte geloof en in die innige gemeenskap met Christus te laat groei. En dit doen ons terwyl ons nie wil vergeet van ons herder en leraar, Dominee Leon en sy gesin, wat nou met hierdie skielike ding oor hulle pad te doen het nie. Ons dink aan hom daar in die hospitaal, maar ons dink ook aan ieder en elk in ons gemeente wat ly, wat lichamelik swaar kry, of wat in die geestestoestand van hulle lewe dit moeilik het, vooral in depressie ly, en nog vele, vele andere dinge wat die mense lewe so omkrap. Ach, o Heere, ons leef in 'n tyd waar net bloot om dageliks werk te mag hê, 'n bedreiging word, suiwer op grond daarvan dat jy 'n wit vel het. En daarom dink ons aan ieder en elk in ons gemeente wat het swaar en moeilik het by die werk, wat onder groot druk moet leef, om maar toch net hierdie poste wil bly hou. Ons dink in die besonder aan mekaar, as gelowiges voor die aangesig van die Here, dat ons, waar ons lewensritmes ons hier neem, wat in ons binnenkante aan die gang is, toch dit mag beleef. U is met ons, volgens U belofte, al die dae, tot aan die volleinding toe.
zodat ons self opgewonden in hierdie samenleving mag leef, getuigend teenoor owerhede wat van u nie veel wil weet nie, getuigend teenoor een samenleving wat al meer en al meer afvallig leef, sonder een sonde besef, dat ons opgewonden kan leef, want ons neem die Heere Jezus oral met ons saam, en u Heere Jezus is waarlik met ons, waar ons ook al gaan. Al hierdie dinge bid en dank ons u, in die naam van die Heere Jezus. Ons bid dat u die heerlijke vrucht uit hierdie nagmaalsviering in ons leven sal laat voortkom tot uw verheerliking en tot ons zaligheid, slechts om Christus Jezus wil alleen. Amen. Daar is nou geleentheid vir die opneem van die liefde gaves. Daarna gaan ons nog lekker saam sing. Ek het mooi gevra, maar ek verstaan die gemeente hou van lekker sing. Ek ook. So ons gaan sing gesang 128, 1, 2, 3, 4 en 5. Is maar net kort strofiekies, wat ons lekker saam gaan sing as ons offerlied, nadat die liefde gaves opgeneem is. Asseblief.
Baie dankie aan die diakens vir hulle diens, geliefdes. Ek hou aan die voor 2, 3 en 4. Ons skermspan het gesê, slegs 1 en 5 is op die bord. Maar 1 en 5 eintlik omarm alles wat hier by 2, 3 en 4 bely word, gebid word. Neem my hande, maak ons sterk, diensbaar in die goeie werk. Neem my voete, skoeil, Heer, met bereidheid tot die eer. Neem my stem en laat my sing, aan u Heere, hulde bring. Laat my mond die boodskap dra, hul sal vind wat na u vra. Neem my goud en silver, Heer, niks noem ek my eie meer. Al my kennis en verstand stel ek in u Vaderhand. Ons sing strofe 1 en strofe 5 staande. Na die uitspreek van die seën gaan ons net weer allemaal sit vir die afkondigings. Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Neem die Here Jesus huis toe en gaan wandel met hom. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees wees en bly met u elkeen. Amen. Liewe gemeente, namens die kerkraad net die volgende afkondigings. Daar is het deerkollekte vanmorgen vir die gemeentekomitee. Daar is vanavond een aandiens. En as jy die resultaat van die akademie wil sien, kom luister, want dit gaan waargeneem word deur een van die studenten, Pieter van Deventer, wat vir ons vanavond die aandiens, en dit is ons ook ons dankseggingsdienst, nadat ons die wonderlike voorreg gehad het, om vanmorgen aan die nagmaalstafel te sit, so ons aandiens vanavond 6:00, onder leiding van Pieter van Deventer. Daar is voorbidding vir Dina Jooste, ons is dankbaar dat Isaac vanmorgen, ten spuite van sy probleme ook met ons hier in die diens is, dan die Mims Fouchier, Betty Oosthuizen, om Kim du Plessis, Betsy Hubert, Johan Siebert, Paul Venter, oom Frits Hardegen, en dan Rieke Skutte en Marnus aan Rieke, wat immuniteitsgebrek het, en dan gemeente dink ook aan ons dominee, wat ook in die hospitaal is, dat ons ook voorbidding vir hom kan doen. Diegene van die wat verjaar in die week, ons wens jy baie hartelijk geluk, en dan ons ook iemand wat 84 jaar oud word in ons gemeente, Tannie Nelly van Ark, 84, sy verjaar die 18de. U sal onthou dat ons verlede week afgekondig het en gevra het dat ons hande nodig het vir die vleisverwerking, en ek is dankbaar om vanmorgen te sê dat daar een hele klompie mense opgedaag het en dat ons al daar die vleis verwerk het, en daar die vleis is nou beskikbaar. Dit is met groot liefde gemaak, en ek kan nie verseker dat daar die vleis ook bitter lekker smaak, so dit is beskikbaar, maalvleis in 500 gram pakkies, daar is hamburger patties, frikadelle, en daar sien ek is ook skaapsterkies, jy is baie hartelijk welkom, daar is een redelike hoeveelheid, so jy is welkom asseblief om die bestellings te plaas, en dan ook te neem, en dan in die week die oorbetaling te doen, soos dit jy goed dink, die prijse is daar. Die NG Kerk Morgengloed
het bazaar zaterdag 26 Augustus en hulle het ook ons gemeente uitgenooi om daar te kom deelneem vir die van u wat dit graag wil doen. Die belangrike datum wat vir ons voorlê, ek hou dit aan u voor, Vrydag die 25ste, is daar een sop en sherry, die voetspore kuier die 30ste, donderdag die 30ste, het hulle een funksie, daar is weer een wegneem ete, die Vrydag die 1ste September, wat deur die jeug aangebied word, ons gesien met groot verwagting uit, wat hulle ook vir ons gaan aan mekaar slaan, so Vrydag die 1ste, is daar wegneem ete. Die damesoggend, Saterdag 9 September, en ek veronderstel, daar sal seker meer detail volg, sodra dit nader aan die tyd kom. Daar is ook verlore goedere, daarachter, of kontak net, en vraag vir Joey, ook wat dit aan betref. Gemeente, dit was een wonderlike voorreg, en namens ook elkeen van ons, prof, baie dankie, dat u voorgegaan het. Geseënde week vir elkeen van u, en mag ons mekaar dan ook vanavond in groot afwagting weer sien hier as gemeente saam. Een wonderlike dag en geseën vir u.